Te help in die Amen. gesin. So hy wil 100 jaar, maar dit is wat hy, dis sy begeerte om eendag vir die Here te staan en dien tot hy oud is. Amen. En dit is wat hy vir die Here vra. Hy het te laat begin. So hy wil die Here nog En nou. baie dinge doen Amen. vir die jare wat hy verloor het. So dit is 'n goeie ding wat in sy hart het wat hy vir die Here doen. Terwyl ons vandag 1 jaar van God se getrouheid vier, wil ons vir u dankie sê, apostel, vir u gehoorsaamheid aan die roepstem van God. Joshua, as ons gaan na Joshua 1 vers, ek sal net Joshua bietjie lees wat u julle bietjie kan verstaan wat die Here vir apostel vandag wil sê. Watter kan is Joshua weer? Joshua, julle moet net geduldig wees met my. Amen. Want ek moet die boodskap afgee wat God sê, wat hy my gegee het, moet ek aan hom afgee. Joshua 1. Ek sal van 7 af lees. Julle moet net mooi luister. En apostel moet ook baie mooi luister. Dit is wat God vir hom. Dis die boodskap direk vir hom. Joshua, niemand sal teen jou bestand wees solank jy leef nie. Soos ek by Moses was, so sal ek ook saam met jou wees. Ek sal jou nooit in die steek laat nie. Ek sal jou nooit los nie. Wees sterk en dapper. Jy moet hierdie volk lei om die land wat ek met 'n eed aan die voorouers beloof het, in besit te neem. Wees sterk en baie dapper. Voer al die opdragte uit wat ek vir my dienaar Moses gegee het. Moenie links of regs daarvan afwyk nie. Jy sal dan suksesvol wees in alles wat jy doen. Hou hierdie boek, wetboek, altyd by jou. Dink dag en nag daaroor na, sodat jy alles kan doen wat daarin geskryf is. Jy sal dan sukses behaal op jou pad. Jy sal voorspoedig wees. My opdrag aan jou is dat jy sterk en dapper sal wees, moet wees. Moenie bang wees of ywerig wees nie. Die Here jou God is saam met jou in alles wat jy doen. Dit is die Halleluja. boodskap vir apostel. Amen. So, Joshua, soos Joshua geroep is om deur die volk met sy moed en geloof te lei, het die Here u ook geroep om hierdie bediening te bevestig en te lei. Die afgelope jaar was gevul met uitdagings. Ons almal weet opofferings, gebede, oorwinnings, almal het gebid. Oumas, groot mense van die kerk het vir hom gebid. Deur dit alles het die Here bewys dat hy getrou is aan sy belofte. Mag u bemoedig word deur die woord van Joshua dat God wat u geroep het, is dieselfde God wat u sal versterk, vir u sal lei, toerus vir die pad wat voor lê. Mag hierdie eerste jaar slegs die begin wees om groter dinge wat God deur hierdie bediening gedoen sal doen. Bly sterk, bly moedig en bly gefokus op die visie wat God in u hart geplaas het. Die Here is met u in sy hand. Rus op hierdie bediening. Geluk met die Kerse verjaarsdag. Apostel, mag die Here u ryklik seën, vir jou ryklik seën en van nou af vorentoe u hand vat en vir u lei, net so ver die woord van die Here. Amen.